Nampo Kaap word vanjaar vanaf 9 tot 12 September weer eens daar by Bredasdorp Park aangebied en om ons meer te vertel vandag verwelkom ek die voorsitter van Bredasdorp Park en dit is Henk Aggenbach. Henk, welkom en vertel bietjie vir ons, wat is Nampo Kaap se tema vanjaar en hoekom het julle dit juis gekies? Ons tema vir jaar is saam groei ons beter. Ons probeer daarmee aan die verbruiker en aan die publiek sê, as die ketting van die plaas tot op jou tafel, as een van daai skakels seer kry of nie ten volle funksioneer nie, dan kry almal saam seer. So dit moet oral in die ekonomie goed gaan vir almal om saam te groei en te laat goed gaan. Hoeveel uitstallers verwelkom julle vanjaar, Henk? Bietjie meer as laas jaar. Ons getalle tans staan geverifieer so op 550 maatskappye wat oor 700 uitstalplekke versprei gaan wees. Nou, lewende hawe speel altyd 'n baie belangrike rol by enige landbouskou en ons weet by vanjaar se Nampo Oesdag daar op Bothaville kon lewende hawe nie teenwoordig wees as gevolg van bek en klou seer nie. En ek praat natuurlik hier van diere wat vatbaar is vir bek en klou seer. Wat het julle besluit? Ons het laasweek samesprekings gehou en ons het besluit ons gaan gesplete hoefdiere ontvang, onderwerpe aan reëls soos deur die staatsveearts aan ons voorgehou. Ons was reeds met ons uitstallers in verbinding gewees daaroor wat geregistreer het om te kom. So ons gaan gesplete hoefdiere hier hê wat ingeënt is. Ons gaan die biosekuriteitsmaatreëls by ons hek hê waar die mense wat ons kom besoek gaan oor matte loop as hulle inkom om van die biosekuriteitsreëls te kan nakom, en ook by die veetent sal die matte wees waaroor hulle stap as hulle inkom. So ons doen ons bes om bek en klou seer indien daar mense uit so 'n area uitkom hier te sal kan beskerm hier. Henk, daar's heelwat wat gebeur. Ek het na 'n paar van die persverklaringe gekyk wat julle al uitgestuur het en daar is verskriklik baie waaroor ons kan gesels, maar kan jy net 'n paar hoogtepunte vir ons uitlig? Ja, die expo is van so 'n aard dat jy kan hom nie in een dag geniet nie. So jy sal meer as een dag vir jouself op sy moet sit. En die belangrikste is, dis nie 'n skou of 'n fees waarna toe jy kom nie, dis 'n besigheidsgeleentheid met afleiding ook beskikbaar. So die uitstallers wat kom, kom om te kom besigheid doen en hulle bring elke jaar hulle nuwe innovasies, hulle nuwe tegnologie, en ons is ook bevoorreg om vir jaar 'n baie groot Chinese uitstalling hier te kry met uitstallers wat direk uit China uitkom, en hulle gaan 'n binne en 'n buite expo op hulle eie area hê. Dan het ons die tradisionele uitstallers wat op die terrein ook gaan wees, wat met hulle nuwighede hier gaan wees. Ons damesprogram is vir jaar baie interessant weer. Onder andere gaan David Botha optree, Damien de Beer gaan optree, Willem Botha gaan optree. So ons het 'n 3 dae baie mooi vol program, en dan gaan ook by die 4x4 baan gaan ons 'n baie mooi program daar die heeldag lank aanbied. Dan is 'n besoek aan ons groente onder beskermings projek definitief aan te beveel om daarna toe te gaan. Ons vee arena gaan die Lipizzaners verjaar weer met hulle volle glorie wees, en daar gaan ander perdes aanbiedings en hondevertonings ook weer wees, en ons gaan ook verjaar die eerste keer 'n touch farm weer daar aanbied. Dan het ons ons program in die Santam Auditorium, en Nasie in Gesprek sal ook weer verjaar daar wees. So die mense kan gerus op ons inligtingsblaaie gaan kyk en op die internet gaan kyk Om al hierdie programme te sien, jy kan dit nie nou alles hier in een asem noem nie. Voor ons nou oor kaartjieverkope en parkering en dies meer gesels, is daar iets waarvan ons gereelde besoekers moet kennis neem wat dalk verander het? Nee, ons het nie in terme van dit verandering gedoen nie. Alles is soos dit laas jaar was. Ons het genoeg parkering. Jy kan reg rondom die terrein ry om parkering vir jou te soek waar jy wil. Ons produsenteparkering bly nog dieselfde. Agri Wes-Kaap gaan vir jaar ook van sy lede deur sy eie ontvangslokaal bring. Graan Suid-Afrika gaan daar wees om lede deur sy lokaal soos tradisioneel te bring. Winpro is vir jaar weer op sy plek waar hy Winpro uitgenooide lede gaan deurbring. Dan agter by die Ikusasa hek is daar 6 hektaar parkeerarea waar besoekers en uitstallers kan inkom. So ons het baie parkeerarea, jy gaan nie sukkel om parkeerplek te kry nie. Gesels dan met ons oor kaartjiepryse en parktye en ander inligting van belang. As jy aanlyn gaan koop, gaan dit R110 'n kaartjie kos. As jy by die hek gaan kom, gaan dit jou R120 kos en vir 'n kind kan jy slegs by die hek koop en dit gaan 'n kind gaan kos R60. Wat die verskil is in die verlede, as jy dit aanlyn gekoop het, moes jy die dag genomineer het waar jy die kaartjie voor wou gehad het. Nou gaan dit nie meer so wees nie. Jy kan 'n kaartjie koop en jy kan kom op watter dag jy ook al wil met daardie kaartjie. En tye, wat van hoe laat tot hoe laat? Ons maak 8 uur soggens oop vir die besoekers en jy moet 5 uur vanmiddag asseblief van die terrein af wees. Dan maak ons die hekke toe en Saterdagmiddag 2 uur maak ons die hekke toe en 3 uur begin die uitstallers oppak om huis toe te gaan. Henk, baie dankie. Waar kry ons dan meer inligting? Jy gaan na die webblad toe. Jy gaan in op die webwerf by Graan Suid-Afrika. Dan gaan jy na die klik toe van Nampo en daar gaan jy 3 keuses hê: Nampo Bothaville, Nampo Kaap en Nampo Alpha, en dan tik jy net in by Nampo Kaap en dan sal jy al die inligting kan kry daar in die keusevakkies wat jy wil hê. Henk, baie dankie. Dit is dan Henk Achenbach. Hy is voorsitter van Bredasdorp Park en hy het vandag met ons gesels oor Nampo Kaap. Onthou die datum, dit is 9 tot 12 September vanjaar.